Matthew hou nie van verandering wat skielik gebeur nie. Vandag het hy opgelet die sanitizer se doppie is nie meer blou nie, maar rooi. Vir hom was dit 'n groot verandering. En toe dink ek, baie van ons voel presies so wanneer die lewe onverwags verander. Toe ek my werk verloor het, het ek nie gereed gevoel nie. Ek het nie 'n plan gehad nie. Ek het nie geweet wat volgende kom nie. Ek het net geweet wat ek aan gewoond was, is skielik weg. Maar vandag kan ek terugkyk en sien, daardie verandering het my op 'n pad gesit wat ek nooit vir myself sou kies nie. En tog het ek daar nuwe vaardighede geleer, nuwe mense ontmoet en weer begin glo daar is meer moontlik. Miskien is die volgende verandering waarvoor jy nou bang is, nie die einde nie. Miskien is dit net die begin van 'n nuwe hoofstuk. So mamma, as jy voel daar moet meer wees vir jou en jou familie, maar jy weet net nie waar om te begin nie, sit my mamma in die comments. Ek deel graag met jou die gratis inligting en klas wat my help om nuwe digitale vaardighede stap vir stap te leer. Geen druk nie, net 'n plek om meer te ontdek.